as NMI en Dian Wessel. Hy gaan my bietjie vat deur die standaard en gaan ons wys hoe lyk dit. Kom ons gesels gou met hom. Jou. Goed om jou, JJX, bly jy is hier so. Nou kan ek jou bietjie wys hoe lyk NMI stand hier op by Nampo. Ja, jy praat al lang vir my, jy wil my wys, Nou sê vir my, okay, wys my, wat gaan hier aan, Okay, JJ, hier so is ons Kirinov Mili-tafel, soos wat al die boere om ken, is die beste tafel wat een mens kan kry vir Mili-stroop. So ja, alright. En dan hier so het ons aan ons ander kant, het ons ons Draper Kirinov tafel, wat werk met die behelde en goed. Het die aerial ook op, so ja, dit is ons Kirinov tafel. Okay, nou wat, wees my nog bykie, kom ons gaan diepte, aangezien ons nou so op die randjie is, ek sien daar is beweging daar diep ook. Ja, ja, nee, okay, hier so aan ons rechterkant is ons Franco Frabril tafel, ons sonneblom tafel, hier ene voor ons is ons 27 voet tafel kies. Alright, okay, so lekker koeltekie hier so ja, in die middel van die stand. Lekker koeltekie hier so in die stand. En dan het ons ons kuisconstructie machine hier so, en dan ook, het ons ons banning, ons het om een 15 cube en een 18 cube mistrooi. Alright. En dan wees ek, hier aan my rechterkant is ons grasteierkie. Hy het een rijwind systeem, auto steer op, so ja, hy rij die hele dag hier so in een cirkel. So as jylle wil kom kyk hoe werk het, hier so staan, hier so rij hy rond. Ja, dit is basis precies die grasnij. Ja, dit is precies die grasnij. Precies die grasnij, dit is wat die aangaan. Kom snij, kan jy jou eie gras, kan jy hom opsin, ek snij jy gras by die huis. Alright, nee wat, dit is mooi, jos. Interessant. Ja, nee. En dan hierso, aan die strooper is ons Franco Frabril Mili-tafel. Ons bring hom in 'n 6 ry uit. Hy is net in 'n 76 en 'n 91. Okay. So dan, ja, die mense kan sien hoe lyk hy op die strooper self. Ja, jy kan sien hoe mooi pas hy op die strooper. Hy's rooi ook. Hy pas aan met die kuis. Haas hy. En dan hierso voor ons is ons stortie voermengers. Jy kan nie verkeerd gaan met 'n stortie voermenger. Jy kan rarig. Jy kan nie. Nee. En dan is dit ook ons konstruksie skietsteer. En dan hier so voor ons, ons loop nou na hom toe, ons iets interessant, een hommeltuig wat my oog gevang het, want vir Hofweg implemente is hierdie een nieuwe technologie. Ja, dit is nieuwe technologie wat ons nou ingebring het vir precisie. So as jy, as het bykie natterig is, en jy wil spuit en goed, hier so sy. Daar waar jy nie kan inkom met jou trekker nie, hier so sy. Jy kan spuit en jy kan halwer strooi en al kunstmis strooi met hom. So, jy is reg as jy hom het. Net nou nog een eenvoudige oplossing vir die dagelikse probleme. Net so. Waar is hy? Maar ek sien daar achter is het dis. Wees ja. My gauw bykie, wat is hier? Baldan dis? Ja, dis ons baldan diste. Oké, okay, hier is 36 skot op baldan dis. Ons het een groot, evenredige sizes van hulle. So, ja. Dit wat jy soek kan ons vir jou kry. Ja, so die bekende Kelly. Die bekende Kelly. Wil jy Kelly? Ja, vir onkruidbeheer. So verskillende skottels vir jou, verskillende type gronde wat jy het. So dit wat, die grond wat jy het, ons sit vir jou skottels op. Alright. Yes. Is dit fantastisch. Ja, dankie. En dan, hierso gaan ons nou ook na ons IMAP spuite toe. Ons het ook een groot verskeidenheid van hulle. Hier is ons 24 meter, 3000 liter spuit. So ja, hy kom uit fully isobars hierdie ene, so vir precisie, so jy is 100% met dit. So ja, vir precisie, perfect, precisie, fantastisch. Van alles, en dan het ons ook ons mistblowers van IMAP, ons klein sizes. Vertel my gou 'n bietjie meer van hierdie oukie. Ons het, okay, hierdie mistblower, ons het 600 liter en 800 liter op hulle, so vir die boorde en al die goedkies. Lekker klein, is 'n 3-punt, jy kan hom achterop haak. Okay. En dan kom ons nou hier so na ons Citrix hooi toerusting toe. Ons het van 'n 4 tol tot 'n 20 tol hark, veeharke, alles, net wat jy wil hê. Basis, julle stand het alles. Ja, ons het implemente het alles. As jy implement nodig het, is dit hier na toe om te kom. Ja, daai stukkie wat in jou stoor oop is, ons kan hom vir jou vol maak. Hoor hierso, ek sê vir jou dankie vir jou tyd en laat ek hier kom kuier het. Is Jay van Valspuis, Hofweg Implemente se stand, Nampo Park 2024. As jy implement nodig het, hier is die plek om te wees. Kom kyk gerus, tot volgende keer. Dankie.